Teen die tyd wat ek gaan sit het, het ek gevoel asof ek die beskuldigde was. Uit A Life at Law deur Izzy Meisels. Voorwoord deur Sydney Kentridge QC. Herinneringe van advokate kan soms nie veel meer wees as 'n droë weergawe van lang vergete en soms heel billike vergete hofsake. Hierdie memoirs van Izzy Meisels is iets heeltemal anders. Eerstens is baie van Izzy se sake, veral gedurende die lang jare van apartheid, nie slegs sake tussen twee opponente in die hof nie. Hulle was sake oor die soort land waarin ons toegewoon het. Die berugte Bethal plaasarbeiderssake van die 1950s en die groot verraadsaak wat vanaf 1956 tot 1961 geduur het, is slegs twee voorbeelde. Tweedens, dit het gelyk of Izzy sake van buitengewone belang na sy praktyk aangelok het, selfs sake sonder enige politieke dimensie, soos die De Melkersaak of die Bubble Schroeder moordsaak. En verder is die stories van hierdie sake in Izzy se karakteristieke stem hoorbaar. Hy was 'n groot storieverteller en hierdie talent is helder op die gedrukte bladsy teenwoordig. Dit is nie net eenvoudig 'n boek vir geregsgeleerdes nie. Ek dink nie daar is 'n leser wat dit nie fascinerend sal vind nie en inderdaad dit eerder as 'n gedwonge leeswerk sou beskou. Vir 'n regsgeleerde is dit boeiend. Oor die jare het vermaarde advokate in Suid-Afrika, wie se name in legendes van regsgeleerders voortleef, na vore gekom. Beauclerk Uppington en Graham Duncan van Kaapstad, Graham McCurtain van Natal en Harry Morris van Johannesburg. Izzy Meisels is tussen hierdie beroemdes en, ek vermoed, as 'n totale afgeronde advokaat, is hy die mees uitstaande van almal. Ek sê afgerond, want Izzy was, gedurende sy jare by die balie, aan die publiek bekend allereers as 'n formidabele kruisondervrager. Dit was hy wel, maar hy was ook heel wat meer. Sy forensiese bekwaamhede was op deeglike kennis van die reg gebaseer. Sou ek 'n gunsteling saak in hierdie boek hê, is dit Rex teen Manasavits. Ek sal nie die story wat Izzy so goed vertel het weggee nie. Die leser sal vind dat het die kombinasie van regskundige vernuf en loutere forensiese panache perfect illustreer en dat het Izzy die advokaat gemaak het wat hy was. En hy was nog nie 30 jaar oud toe hy in die saak verskyn het nie. Izzy se kragtige talent as 'n krygondervrager verdien egter meer as om net in die verbygaan genoem te word. Om dit te beskryf is nie maklik nie, wat nog om dit te illustreer. Op 'n buitengewone wyse het Izzy van die aanvang af oor die ongelukkige getuier gedomineer, wat hom in staat gestel het om presies die antwoorde wat hy verlang het uit die getuie te kry. 'N uitstekende voorbeeld hiervan was sy kruisondervraging van professor Andrew Murray, die staatse deskundige getuie op die gebied van kommunisme in die verraadsaak. By daardie geleentheid het hy 'n wapen van kruisondervraging gebruik wat jong advokate nie aangeraai word om na te volg nie, maar wat in Izzy se hande dodelik kon wees. Goedaardige humor ten koste van die verlee getuie. Alles in ag genome, het ek nog nooit Izzy se gelyke as 'n kruisondervrager in enige jurisdiksie waarin ek gepraktiseer het gesien nie. Izzy was 'n regsgeleerde, nie 'n politikus nie, maar sy verbete verfoeiing van apartheid was onverborge. Hy het herhaaldelik in howe verskyn om die regte van die individu te verdedig teen die onderdrukking van die apartheidstaat. Die leser kan uit Izzy se lewe in die reg
Leer wat het is wat een ware groot advocaat maak. Kennis van die reg, welsprekendheid gecombineerd met helderheid, wijse oordeel, maar bovenal moed. Ons was gelukkig om hom tussen ons te gehad het. Rex teen Manasavits. Eendag het een ou vriend van mij, Ruben Kahanovits, mij gevra of ek bereid sou wees om Bloemfontein toe te gaan, om in een aansoek voor verlof om te appeleer teen een fooi van 35 guineas te verskyn. Ek was toe 28 en omdat ek nog nooit in die appel of verskyn het nie, was ek bereid om dit teen geen betaling nie te doen. En een fooi van 35 guineas was in daardie dae beslis goeie vergoeding. Hy het my toe vertel waaroor die appel gegaan het. Een man met die naam Manasevich, wat as 'n prokureur in Witbank gepraktiseer het, is aan bedrog skuldig bevind. In daardie dae, die vroeë 30er jare, kon plaasboere lenings by die landbank verkry, ten bedrag van 2/3 van die waarde van die beeste wat hulle besit het. Byvoorbeeld, as 'n plaasboer beeste te waarde van 1500 pond gehad het, kon hy 'n lening van 1000 pond kry. Manasevich en 'n plaaslike waardeerder het 'n plan bedink om groter lenings vir plaasboere te verkry en terselfde tyd hulle self so te verryk. In plaas daarvan om die beeste teen 1500 pond te waardeer, sou hulle teen 3000 pond waardeer word, en kon die plaasboer dan een lening van 2000 pond verkry. Die ekstra geld wat so ontvang sou word, sou dan verdeel word tussen Manasevich, sy medesamensweerder en die plaasboer. Daar kon net gesê word dat bedrog gepleeg was, as daar nadeel of potentiële skade gelei is deur die persoon teen wie die bedrog gepleeg is. Aangesien die boer in gedrang moontlik nie van plan was om ooit die lening terug te betaal nie, of dit nou 1000 pond of 2000 pond was, was hy 'n gewillige medepligtige. Die bedrog was egter ontdek en Manasevich is aangekla vir bedrog ten nadele van die departement van lande. Hy is nabehore skuldig bevind en het toe na die Transvaalse provinsiale afdeling teen die skuldigbevinding geappeleer. Hierdie appel is deur regter N.J. de Wet en appelregter Grindley Ferris aangehoor. Regter de Wet was voorheen die minister van Justisie en was goed op hoogte oor die werkinge van die regering. Sy mening, waarmee sy mederegter saamgestem het, was dat dit nie die departement van lande was wat nadeel gelei het nie, maar wel die NU regering. Die hof het dus die appel toegestaan en die skuldigbevinding en vonnis tersyde gestel. Die prokureur-generaal van Transvaal het besluit om Manasevich weer aan te kla en het aangevoer dat bedrog ten nadele van die NU regering gepleeg is. Manasevich het voor die landros in Witbank verskyn en sy regsadviseur het op die beginsel van atrefois acquit staat gemaak en aangevoer dat hy alreeds op daardie klag vrygespreek is en dat hy nie weer op dieselfde aanklag aangekla kon word nie. Die landros het hierdie verdediging verwerp en Manasevich is skuldig bevind. Daar was weer eens 'n appel. Hierdie keer het die hof uit twee van die mees befaamde regters, voor wie ek al ooit verskyn het bestaan, regters Tindal en Greenberg. Die hof het homself beskou as gebonde aan die vorige besluit van regters de Wet en Grindley Ferris. Hulle het besluit dat, as daar bedrog sou wees, dit bedrog teen die NU regering moes gewees het. Gevolglik het die hof die appel verwerp. Vir 'n junior soos ek om te dink dat regters Tindal en Greenberg ooit verkeerd kon wees, was seker kettery.
Asof die feit dat het een aansoek was om verlof om teen hulle uitspraak te appelleer nie genoegzaam ontzagwekkend was nie, is daar tot my ontsteltenis hun opinie in die handskrif van advocaat Philip Millen aan my gewys, waarin hy gesê het dat die aansoek vir verlof om te appelleer sonder meriete was, dat het stellig van die hand gewys sou word en dat hy nie bereid was om dit te argumenteer nie. Nogtans het ek toch in die aansoek in Bloemfontein gaan verskyn. Die hoofrechter was Sir John Wessels, een befaamde rechter, maar wel bekend vir sy vijandige behandeling van advokate wanneer hy nie met hulle saam gestem het nie. Aangesien hierdie my eerste verskyning in die appelhof sou wees, het ek besluit om 'n tyd daar deur te bring en te luister na 'n appel wat voor my aansoek gehoor sal word. Die appelhof in Bloemfontein is een van die mooiste howe wat ek nog gesien het. Dit is 'n groot kamer met al die panele in stinkhout. Die storie is dat die hof gebou is gedurende die ambtsbekleding van die vorige hoofregter J.A. de Villiers, wat, siende dat hy 'n besondere kennis van hout gehad het, op hierdie paneelwerk aangedring het. Die lede op die bank was hoofregter Justice Wessels en appelregters Kerr Lewis, Stratford, F.W. Byers en Sir Etienne de Villiers. Ek erken dat ek nie aan 'n enkele verdedigde saak of appel of geopponeerde aansoek en inderdaad 'n paar ongeopponeerde aansoeke kan dink waar ek nie aan die begin van die saak senuweeagtig was nie. In hierdie geval het my kliënt nie juis enige meegevoel verdien nie en heel moontlik het daar 'n ruwe verhoor op my gewag, veral vanaf hoofregter Wessels. Ek het begin. Edelagbare, hierdie is 'n aansoek vir verlof om te appelleer. Wessels het hardop gesê, verlof, verlof, en terwyl hy na my teenstander gedraai het, W.G. Howell, K.C., prokureur-generaal van die Oranje Vrystaat, wat die staat verteenwoordig het, toegesê, o, jy staan nie die toestemming teen nie, ne? Howell wou, maar die manier waarop hierdie woorde oorgedraas, het vir my aangetoon, en ek was seker Howell het ook so gevoel, dat Wessels sommer gauw wou klaarspeel met hierdie aansoek. En toe het ek voortgegaan met my argument. Hoofregter Justice Wessels het, soos ek verwag het, my baie rof behandel. Soveel so, dat teen die tyd wat ek gaan sit het, dit gevoel het of ek die beskuldigde was. Terwyl ek gaan sit het, het regter Wessels in 'n fluisterstem aan regter Curlewis gesê, ek het dit gehoor en dit kon seker agter in die hof ook gehoor word. Jy wil nie verhoor hoor nie, wil jy? Die betekenisinhoud van daardie vraag was natuurlik dat hy, Wessels, besluit het om die aansoek van die hand te wys en dat het nie nodig was om die staatse betoog in antwoord te hoor nie. Kerr Lewis het met Wessels saamgestem, so ook Stratford en Byers. Toe Wessels na Sir Etienne gekyk het om uit te vind of hy ook saamgestem het, het Sir Etienne aangedui dat hy nie saamgestem het nie. En toe het hy iets gedoen wat ek nooit daarna weer gesien het nie. En ek het by my kollegas verneem dat hulle ook nog nooit in 'n appelhof so iets ervaar het nie. Sir Etienne het opgestaan en reg na die ander kant van die hof gestap, na waar die hoofregter gesit het, en hy en die hoofregter het toe agter die stoel 'n gesprek gevoer. Die hoofregter se stoel is nogal hoog, en ek kon nie hoor wat hulle vir mekaar gesê het nie. Maar wat ook al gesê is, die uitkoms was dat Howell geroep is om na vore te kom met sy betoog. Dit het glad verloop. Ek het daarop geantwoord, ek kan nie onthou wat ek gesê het nie, maar die hof het uitspraak voortbehou. Die uitslag was vir my 'n verrassing. Al die lede van die hof, behalwe Kerr Lewis, wie se uitspraak verskil het,
het besluit om die aansoek toe te staan. Die belangrijkste uitspraak van die wat besluit het om die aansoek toe te staan, was Sir de Villiersen. Hy het daarop gewys dat, anders as die rechters van die Transvaalse provinciale afdeling, Tindal en Greenberg, die appelhof nie gebonden was aan die vorige besluit van rechters N.J. de Wet en Grindley Ferris nie. Na sy mening was dit foutief. Die beskuldigde moes op daardie aanklag skuldig bevind geword het, maar omdat hy onskuldig bevind is, was hy geregtig op die voordeel van 'n pleit van atrefois acquit. Hy het die risiko geloop dat hy in die eerste hofsitting, in die eerste appel, skuldig bevind kon word. De Villiers se uitspraak, soos al sy beslissings, was 'n toonbeeld van duidelikheid en logiese redenering. Die verslag van die saak het gesê dat die appel wel toegestaan is. Soos ek reeds aangedui het, was daar op daardie stadium geen appel nie, maar slegs 'n aansoek om verlof om te appeleer. Hoofregter Wessels het gesê dat die hof nie finaal oor die saak kon besluit voordat die volle rekord van die verrigtinge voor die appelhof was nie. Sir Etienne het nie so gedink nie, en na my mening heel korrek ook, want die punt was in wese een van geregtigheid, en 'n voldoende gedeelte van die rekord was tydens die aansoek voor die hof. Die appel het die volgende jaar voorgekom, en die uitslag was 'n uitgemaakte saak. Dit was 'n formaliteit, en die appel het geslaag.